So eers, netjie, gaan iemand die deeg maak. 45 minute later rol iemand die deeg uit. Dan word die ravioli gevul. En uitgerol. Daar is die ravioli vulsel. Word hier gehang. Hierso word die goeders gehang dat hulle kan droog. 2 koppies meel. 00. 3 eiers. Maar wat is 00? Is dit net moerse fyn meel? 00 is net baie fyn gemaal. Ja. Wat maak jy? Ek mix dagga. Wow. Maar loop my eier weg. Keer netjie, keer. My eier moet wegloop. Jy is die ou wat my gelag het, né? Volgende bakkers. Ek sien hoe lyk jou hande. Nou dan, Nikkie. Lekker. Nikkie. Ja. Jy wou mos my lag, né? Elke hond kry sy dag. Deur 90 grade pel. Niklaas, kom ek wys jou. Kom ek wys jou. Jy vat hom so saam. Dan bring hom so. En dan druk jy met jou gewig so plat af. Ja. En dan draai hom 90 grade. En dan druk jy hom af. Het jy hom? Kyk, hy rol so om die hande. Sien jy? Michelin star. Dis wat jy wil. Kyk, net 3 houe en as hy klaar beter as jou nou. 1. En dan moet ek hom 90 grade draai en dan moet ek hom so plat doen. Maar bring hom naby. Bring hom naby. Naby. Draai. Dan gaan hy onder jou hande. Jy moet hom rol. Kyk, ek mis hierdie kant. Kyk hierdie. Kyk mooi. So. Ja. Nou, rol ek. Ek sien hy. Vat hom so. Rol ek. Maar jy ken hierdie triek. Het jy? Ja. Ja. So, dan druk ek onder my hande. Werk ek hom so. That's it. En dan draai ek hom so. Hey. Ken jy, as 'n ou leer begin om te loop, né, dan val jy kort om. Jy lyk so 'n ouetjie wat nou leer loop. Wat doen ek? Ja. Ek brand die uie onder andere. Sien jy? Maar ek nie jy draai hom 90 grade. Nie moet opzet nie. Dis omdat ek eers moes gaan rook. Ja. Okay, Niklaas, kom, jy moet hom reg, boetie. Hey, jy is mos 'n ou wat jou eie kombuis het wat jy, hè? Nee. Right. Okay, Niklaas, wrap hom. Hy gaan net in die beet met die mes af. Ja, moenie jy vir my kom instruksies gee terwyl jy op die kant bly. Waarom sê ek hom op level 4? Okay, 1. Wat moet ek met hom maak? Bou jy 'n vulkaan? Moet ek hom Ja, om dop hom op. So smashed potatoes met sous in die middel. En nog 'n vol koppie. Verstaan jy daai vulkaan? En jy iets om te doen? Nee, ek is besig. Dan maak jy, het jy al dagga gebied in jou lewe? Ja. Jy maak 'n gaatjie in die middel wat 3 eiers kan vat. Met vinger. Ja. Ja, anders mos nou skoon. Nee, dis te klein. Baie groter. Glo my. Jy myne ook klaar, jy staan al mooi. Dink jy die derde eier gaan oopmaak? Wat weet jy van dit so toe? Het jy die dam versterk? Weet jy, dit sal nice as jy daar op die vloer uitloop. Weet jy so, ja. Ek gaan bou jou huis. Wow. Ja. Wat nou? Moenie Is ek hulle meng? Hy is bekommerd. Nee, jy moet eers die eiers breek. Breek die eiers. Nee, wag. Bietjie olyfolie netjie. Ja. Knertsie olyfolie. Gooi. Elke ou se knerts. Gooi. Elke ou se knerts verskil. Jy moet 'n klein knertsie. So knerts. Okay, Joe, nou het jy 'n keuse. Jy kan of met jou hande meng of jy kan die vurk vat om te meng. Maar jy moet die eiers probeer breek. Kan ek hulle nou breek? Jy moet hulle eers breek. Is dit jou van almal vaar jy die slegste? Jy moet net weet. Daar is vir my geen probleem. Jy moet net weet sover is hierdie stap 1 van 3. Ag nee. Homemade ravioli gedoen. Ja, wat iemand anders vir my het. Ek het nou nie juist baie sulke ambisies nie, maar om by die huis te gaan vertel. Joe, as jy van die Kom ons red alles wat hier te red is. Wag, los Henk, los. Hy moet sukkel. Nee, shame. Hy moet sukkel. Dankie Henk. Jy is geen onverre vriend. Joe, jy moet meng met die ander hand. Nee, ek gaan nie lag nie. Ja, Boeta. Ou lag nie voordat jou beurt is om 'n driepad te maak. Ek sien Gerard kom agter die messies. Jou jy moet Meer meel, meer meel, meer meel, meer meel. Sien nou eers eintlik hoe goed julle ander gedoen het. Hoorie Martie, ek het ook nie jou kommentaar. Ja, ek jaag hierdie ouetjie, nou moet ek net hierdie wegsit en met die hande weg. Sy. Ah, kom jy nou die. Kom jy nou. Met 'n blou wildebesie sal ons saam deur die paradys begeer. Well done. High five. High five. Moet trek, jy moet nie stoot nie. 90 grade. 90 grade. 90 grade. Kry jou heupe deur. Joe, kyk net vir die kamera, Joe. Ek kyk vir niks. Kry ons tomaties op ook saam. Maak jy jy weer vas en vas. Nee. Nou vat jou beurt in. Alright, ek kan maar. Kippie, wat se raad jy vir hom gegee? Nee, hy wou net droë meel aan sy vingers sit, dan sal dit nie so vas sit. Ek sien ja, wys my jou hande, Gerard. Nee, ek is besig. Gerard, die enigste ding waar ek moet af te kry is om af te lek. So. Ons wil daarom die helfte van die mix in 'n sakkie sit, Gerard. Nee, jou vingers. Inherent kalm is. Dat ek so 'n kalm man is. Ja, mooi Gerard. Reg nie. Ja. Hey. Reg nie. Hey. Hey, hy weet van 90 grade. Sonder om 'n vulkaan te maak. Moenie laat hy jou stories vertel van 'n vulkaan nie. Nee, jy moet 'n vulkaan maak. Nee, hy moenie. Jy gooi die eiers langs die kant, dan gooi jy die meel oor. Probeer jy dit op die tafel hou. Soos Joe. Ja, mag nie. Ja, dit sal my nooit gebeur. Ons moes 'n foto geneem met man. Van wat? Ons sal my herhaal kry. Wat eens my Maar Henk het verseker 'n foto. Okay. Ek het nie 'n foto, ek het net video. Daar is die 3 eiers nou, wat moet jy ingooi? Breek die eiers, breek die eiers. Ertsie, O ja, tja. Olie. ertsie, olie, so. Okay, en nou moet ons begin meng. Nee, breek eers die eiers. Nee, breek die eiers. O, Smash it. Maar vinnig, laat ons kan kyk of die dam hou. Moenie my meel wegblaas nie. Ja, maar is joune. Jy doen besonder goed. Nee, ek sê vir jou sê, jy kan sweer ek is met 'n vurk in die hand gebore. Ja. Jy gebruik dit vir daai lang fettuccine. Ja. Om die stringetjies op te hang. Maar Jan het nou gevoel die ravioli moet op water. O, jene daar. O, jene. Kraak in die wal. O, Martie hou niks van 'n gemors af. Absoluut. Dis maar Martie, ek keer laat dit bars hier so. Sien. Ai. Okay, jy en Gerard is jy en Joe is omtrent dieselfde. Niks vir op. Jy geïntimideer, ja. Jan, jy kom help asseblief. Kyk, hy baie braai vir ons 'n lang broodjie. 'n Lang broodjie. So maar Kyk nou daar. 90 grade draai en So. Niks 'n dag. Nee, jy moet nie vou, jy moet nie vou. Jy vat hier rond. Ja, en dan bring hom terug so. 90 grade. En dan rol jy hom en dan rol jy hom. Maar hy weet nie wat is 90 grade nie. Nee, ek weet nie. Wil jy nie vir my 'n grade boogie bring? Jy het 'n lekker deeg, jy het 'n lekker deeg. So moenie Hy het baie olie in, jy sien. Jou hande lyk verskriklik. Die deeg is Wag nou. Rol hom nou uit. Kom saam met my. Hy is nou daar, né? Kom met jou twee hande. Hierdie hand doen niks. Hierdie hand draai so. Okay? En dan gaan jy weer so. Hierdie hand doen niks. Daai hand draai hom. Draai hom en dan rol jy hom weer. Daar is hy. Ja, maar hierdie boekhouer sukkel. Kippie, jy het 'n lekker deeg. Dit kan nie. Kyk. Moet so afstaan 'n bietjie en dankie. Gerard is bietjie dun hoor. Vang hom Gerard, vang hom. Okay. Nie probleem nie. Right, next. So kom maar pannetjie. Ja, maar sê jy Franse broodpudding met blueberries. O, is daar blueberries? Ja, ek het toe by Jan kom kry want ek het myne ongelukkig in my persoonlike fridge vergeet. O. Maar dink jy daai span weet wat hulle doen? Hulle is absolute kunstenaars. Jy weet, hulle het vanaand eers geleer. So ek dink wat nie meer daai ou wat dadelik kan goal speel, wat dadelik 'n scratch is. 'n Natural. Ek dink hulle Nee, is Koetser. 'n Koetser. Ja. Hulle is koetsers. Pasta fabriek. Word ons dan na 'n paradijs gekom. Julle vrouens gaan baie beïndruk wees met julle, hoor. Hierdie is so een lyn. Hierdie is sonde. Hierdie is sonde. Henk, ek is persoonlik nogal ten gunste van sonde, hoor. Is dit so? Ek voel mens kry baie min plesier as jy sonde heeltemal afskaal. Het julle al vleis gebraai? Nee, ons is besig met ravioli hierso. Julle kan lekker wegkruip, né? Maar dit is as Martie vir ons sê braai, dan braai ons. Ja. Wie jou panne gebreek? Hierdie een kan ons definitief. Is jammer om te sê, maar François. François Zederberg. Nee, nie François Zederberg nie. François de Vos. O, Dit was okay, dan moet jy Parabuis, nou- Henk. Dit was absoluut Parabuis. Ja? Ek het nog hier gestaan, maar nie in business. Ja, ons maak net So leek die ding van die counter af. Ons vir die final countdown. Henk, het jy vir ons velletjies gesny? Ek, hoekom? Ek sny niks nou nie. Ek kyk na die lekker slag. Niklas is in die sny. Okay, so ek soek helfte Henkie. Ag, Nikkie. Niklas. Ja. Ek soek helfte 4s en helfte 5s. Ai, julle vir my. Gaan aan. Nou wil ek hierdie worsmasjien sien. Pas nou net. Elke een maak dit ding. Pas nou net. Jy gaan nou jou hand sien. Yes. Vang hom, Nikkie, vang hom. Mooi. Na 'n paradijs Hierdie is 4. Dis vir die Ons gaan almal weer 4 stuk eers. Ons gaan eers weer 4 en dan weer 5. Niklas, wat jy Sien, nee, nou is hulle te lank, Nikkie. Maar sy wat Nou moet hy gaatjies dieper druk nou. Nee, maar nee, nou regte ingenieur uit ouer design. Nee. Ek het dit nie gedoen. Nee, jou gat man. Room van genuine koeie af of van Nee, is van plastiek koeie. Plastiek koeie. Ja. Wat drink 'n koei? Seker maar melk, wat het onder anders moet hy drink? Hy drink water. Nee, nog niks te doen. Daar is ons ravioli. Nee, daar. Is Nick die groot kampioen? Nick en Gerard is die ravioli kampioene. Net een keer so. Ek dink 'n dannetjie, daar kom 'n dannetjie bo-op. Ons sal hierdie klein stukkie vou so. Gaan jy nie 'n dunner enetjie bo-op sit nie? Nee. Perfek. Nee. Ons sal volgende jaar dit probeer. Wil jy bietjie? Nee, jy is Kort ons aan. Paradijs gevaar. Nikkie, jy moet mooi rolpel. Huis afneem. Dit is werklik waar 'n meesterstuk daar. Kom leer. Nee, ek sien net Wat jou tyd hierso en kom leer. Kan ek sien? Wag, laat ek hom net omdraai, maar nie neersit. Hoor jy so Henk, Ek wil hom afneem. As jy Peter. As jy hier wil Peter sê nie moeilik. Jy kan nie sommer vleis lig nie, jy weet dit is. Nee, moenie worry oor die pan nie. Haal daai uit laat ek sien. Hoekom haal jy dit nou met die mesie uit? Want Die meel het nie so goed gewerk hier so. Nie goed gewerk nie of is nie goed gegooi nie. Glad nie gegooi nie, Jan. Hy het meel vergeet. Waar is jy nou net? Kyk die meel. Kyk die meel. Nee, hoor so, jy het daai meel vergeet en dis alles op jou hemp. Kook ons ravioli. Lekker. Ons Kan nie julle kan nie glo wat se job dit is om chops te braai nie. Verstaan? Dit lyk lekker. Mag ek? Ek het nou vir Henk uit. Ja, ek wag laat jy daai deksel optel jou bliksem. Nou, my meneer, sommer kom. Tel op. Kyk maar. Oh, dat is mooi. Hulle gaan platval. Waar ek staan. Staan jy? Ek gaan net gou 'n toppie haal. Kom kyk net hier. Jou kom eers. Hou dop hier. Het ons meel gegooi? Ek weet nie, het jy? Ek weet ook nie, se talent hoor. Ek hoop regtig nie weer vergeet nie. Maar nou sny jy hom. Nou sny jy hom. Dis waar Scottie Scheffler 'n wynglas. Kyk of jy dit kan uitskud. Nare ding. Hy is jou vriend van tyd tot tyd. Daar sy. Daar pop hulle uit. Mooi geld. En dan 'n klein bietjie slaai. Die slaai is eintlik maar raaitjie, maar kry gerus. Maar is ek en jy en Joe môre. Ja. Ek en jy en Joe. Alright, en sê vir my en dit is dan 2 om te tel. Scrambled rye. 2 om te tel. Ja, 1 om te tel. 1 om te tel. Och, maar dit is net 1 om te tel. Nee, dan sal ek 4 druiwe slaan. Vandag gewen. Gerard. Baie geluk Gerard. Ek het mooi maats. Ek kan ook nie wel elke dag. Jy weet hoe werk daai. Ja, gaan met die maats. Hy het gelyf sterk. Ja. Hy kom altyd na huis toe, hy het mooi maats. Ja. Die broodpudding. Is dit 'n international klein broodpudding? 'n Resep wat ek by Heston Bloementhal geleer het in die Vet Dak. Gaan dit goed wees? Gaan hy goed wees? Altyd. Poetry in motion. 21. Ons het besluit hy is blou. Goeiedag. Goed gedink. Wat sê? Maar jy het rooi aan, hè? Speel jy van die rooi af ook? Ek gaan dit met my spanmaats bespreek. Blou. Hy het gesê blou. Is jy in my span? Nee. Jy is 'n drie. Ek dit nie met jou bespreek nie. Nee, moenie. Ek sit dit net op skrif. Dat ek net Joe. Ja. En onthou dit net 'n spel. Moenie kil. Moenie kil. Ja, moenie kil. En moenie vir ons skree nie. Nee, vlak so. Want jou vererg ons. Is daar passing placing? Ja. I was placing in the fairways, one club length, no close to the hole. Wat nie nader aan gaan. En op fairways in play. Jo. 'n Bietjie regs, maar hy is mooi. Hy is fyn. Jy kan dalk nie lekker lê. Kippie, wie se bal dink jy gaan ons gebruik op die 18de? Nee, sonder twyfel Gryling se. Nikkie, slat vir hom daar. Yes, net so. Vanaf gesê het my bal. Baie mooi. Het julle Henk se bal gekry daar in die gras? Nee, hy was op die paadjie jou kak. Het jy hom opgetel? Ja. Okay, sit hom daar styf. Hy gaan weg. Ja. Gertjie, goeie hou hierso, hoor. Dit gaan nie werk nie. Klaar, syfer. 5-3. Ja. Hoor so, Kippie? Dis die laaste hou van die naweek hierdie. O, okay. Okay, ek kan hom afneem, né? Wag even staan. Nee, dit is twee koppies reg. Stem jy saam? Dis reg. Oh, yeah. Oh, kan julle verslag doen? Maar het julle nie net daarom so af en toe gekyk nie? Geen aanduiding. En gee eers julle aanduiding. Ja, ons het 49. 49. 26 hierdie kant. Gemaak nou. Ek dink Julle verloor nog steeds. Ons het voor die uit. Voor die uit. Mooi partners. Ek het van die begin af gesê Chris het hierdie pad nodig vir haar. Wag net 'n bietjie, ek net kyk of hier nog 'n punt is. Mooi. Geluk julle. Ag, alright, maar dit is mooi probeer. Is, Ja, mooi probeer Hanetjie. Dankie. En wat sê Austin altyd, a quick fire is a happy fire. Jy weet. Ja, well played. Dankie. Jy het my bal aan die bank vertel op 16 nie.